en na die T-tasting, tee, gin en al die tastings, ons is nou uiteindelik op pad Koningskop toe, soos jy nou weet, baie vinnige omdraai gewees. Nou gaan ons bietjie tent opslaan. Paakie tot by Kardusi, boop ek in die skloof draai links uit, en dan is dit, ek dink, so 10 of 15 kilo's deur, Koningskop toe. Dink hy sterk tee het ons nou al gevang. So hulle, julle sien julle net maar daar aan die ander kant van die wereld.
Hallo julle, ons is hier. Natuurlijk met ons lak, die kracht is nou hier al af vir 2 dae. Gelukkig het ons die kampvrieskas, ek weet nie hoe lang die batterij gaan hou nie, maar ons het hom goed gecharged. Maar ten die aand gaan hy bietjie afloop. Jenny loop in die achtergrond. 20 kilo so van Pikenierskloof af, en waar ons nou staan, die plekje, ek praat nou al die mekaar, ons is een bietjie moeg, maar ons staan plek, is 2 plekke saam, want ons kinders kom vrijdag deur, gaan ons actually vir die eerste keer in jare saam kamp. Ek dink ons is al kampers op die oomblik hier, en dis nou die voordeel na vakantie, die plek is joune. Mooi groen, onder is 'n dam wat jou swembad is, ons is by die, ek en die manne gaan 'n bietjie klimrame spring vandag, maar die area self lyk mooi, ons gaan later verken. Maar dit is ons hok in ons huis vir tot en met Sondag. Dit voel soos kamp. Dit is seker genoeg of wat? Ja. Ai nou. So een keer inbring. Hallo julle. Hallo julle. Ons is honger, ons gaan bietjie eet. Kan nie wag hê. Verstaan se leefhouers. Ja. Nou perfek. So ons het ons eerste amptelike sponsor gekry. Nee, is hom nie so nie. Maar Louis, baie dankie vir die hallo julle geskenk. Steakbord, kaasbord, broodjiebord, whatever hy moet wees. Hy het gesien in Namibia, ons het so bietjie hard getrek op ons bamboesbord, houtbord wat ons gebruik het. En hy was so gaaf gewees om vir ons sy eie maaksel te gee, hy maak hierdie houtborde self, 'n hele paar variasies van het, en dan gee hy nog vir ons die honey bee wax saam om die bord te smeer, saam met fynbos spisserye vir die vleis. Saam met my model van Hallo Julle. Hallo. Hier is hy, ons eerste Hallo Julle bord. Doe jy baie dankie. Ja, jy dankie. Ons gaan hierdie ou goed inwy deur die 2 weke wat ons gaan wees. Dit is wat jy saam kry, en daar is die waxie wat jy gaan gebruik, wat jy moet aansmeer, as jy hom in die water gebruik. Ons gaan die ou nou een stukkie vleis op hom sit. Hallo julle, sy eerste bord. Daar gaat hy. Hallo julle, vanavond pak ons rarig baie eenvoudig kos. Ons is nie vanavond lus vir groot eetie, want ons het die stuikie gehad vanmiddag eten, so ek het net eenvoudig die mielie skoon gemaak, afgespoel, en in ons braaisakkie gesit, ons het hom actually baie lang los gebruik, en nou gaan ek hulle net lekker sout. Ons gaan hulle net aan die ander kant sout. En as hulle gaar is, dan gaan ons net een lekker boter keep. Hulle sit in dis dit. Allee!
Ons kantoor vir die dag. Espresso, ons wielpunt. En ons gaan hierdie plekje maar koop. Ja, wat ek om duisie boe en ons doen Boesman teken. Ja, ons is een plant om my. Dankbaar vir die geleentheid. Blessed. Ja, beautiful. Ek gaan nie so moeilik, ek het eers gekeer, wou nie kom nie, nou sit thuis. Ja, vanavond steek ons die vier aan en ons maak ons daar een lekker pootje. Of soms so op die gasstorietjie hier so, is pasta, alamanda, koningskop, pasta pootje wat ek vanavond hier in mekaar staan. So op die oomlik het ek so 2 eetlepels boter in gesit en een ei wat ek gekap het en sê maar so 6 kaasworsies wat ek opgesny het. En dan braai hulle net lekker tot die eie begin deurskynend en bruin raak. En ja, dan gaan ek gauw die volgende dingetje bysit. Wat so 2 eetlepels crushed garlic, hulle sê natuurlik bruin, ag, vars garlic, maar ek het nou net die gewone pootjie garlic, so dit is so 2 eetlepels vars. En dan braai ons hom net so klein bietjie, dat hy nou nie brand nie. Oef, van hy ruik so, ek denk julle kan dit ruik. So is wel lekker. Ok, nou gaan ons die vloeistof bysit. Ek improvise vanavond met wat ek het. Ek het vergeet om hoender aftreksel te bring, so ek het net een groente aftreksel hier. So hulle sê 2 koppies, so ek gaan nou die 1 koppie bysit. En dan nog 'n koppie. Goed water bysit. As ook, een houwerkie, die recept sê, dit moet een houwerkie Mexican tomaties wees, maar vanavond gebruik ek sommer die boere enetjie met chili in. Ek sal nou proe hoe ek gaan, en gaan ek daar ook een bykie chili poeier by sit en improvise, want ek het ongelukkig nie, ek kon nie die cool Mexican een kry nie. Hoe warm het jou hitte wees? Die gas moet nie te hoog wees, ek sal sê medium hitte, so hy moet nie te hoog wees, so ek gaan kyk dat ek hom een bykie afstel hier. Ok, dat hy net so lekker prit in die pot. Ek gaan hom so een roerkie gee. Ek denk jy kan die blik maar wegsit. Jy meng in. En so draai begin borrel, dan gaan ek my pasta bysit. Hy is die 250 gram, maar ek wil nie te veel vir ons bysit nie. Jy gebruik nou wat vir pasta? Ek gebruik die, dit sê die recept nogal, is hier die skroefinoerol. Spaarol, skroefinoerolkie. Ek gaan net so. Ek gaan 2 koffies bysit.
2 koppies van die pasta. Dan gaan ek om 'n roer gee. En dan gaan ons later proe, hulle gaan nou, ek gaan die deksel opsit en dan gaan ons hom laat kook tot die pasta gaar is. En dan gaan ons nog lekker goodies bysit. So, daar gaan hy. Hi julle. Ok, kom ons kyk hoe lyk hy nou. Hy gesels nou baie lekker hierso. Ons het reeds een van die pastaatjies geproe en hy is nou hy is lekker sag nou, soos wat ons van hom hou. En dan gaan ons nou 'n halwe koppie room bysit. En ons roertjie gee en dan gaan ek 'n hand of twee vol kaas bysit. Ja, en dan gaan ons hom net laat alles lekker smelt en saam trou in hierdie pot en dan gaan ons lekker eet. Wat sê jy? Ek die kaas nog nie. Ja. Sit gou die kaasie by. Die twee hande vol kaas by. Enige spesifieke kaas? Cheddar kaas, maar ek hou van die wit een, maar jy kan wat jy ook al van hou, die gele of wat ook al bysit, ek hou van die wit cheddar kaas hê. Wat sê? En spring. Ja, dan roer ons hom net lekker deur. Oh, dit lyk lekker. Wat sê? Pasta alle manna koningskop. Hallo julle. Ek het nou geproe en ek voel hierdie kos kort iets. En dit is Funky Ouma se chili sout. En ek is mal oor Funky Ouma se se speserye. Ek gebruik die, ek wys vir julle. Ek gebruik hierdie enetjie ook baie, die braai sout enetjie op braai vleis, enigiets, dit is regtig baie lekker. En ek ken iemand wat wat die persoon ken wat hierdie sout gemaak het. So, Ianelise, baie dankie dat julle vir my verwys het na hierdie Funky Ouma se sisbeserye. Dit is awesome, ek love it. Die proef is in die pot. 'N Manda se koningskop alle wat jy gesê? Ek het gesê alle Manda. Alle Manda. Pasta pot. Koningskop. Gaat hy. Baie my liefie. Kom. Wag. Ok, wie gaat hy? Waar is jy bord? Woehoe! Dit lyk heerlik. Die deksel van die skare weer weg, jy sit nog nie. Saus terug. Jo. Hoe lyk dit, liefie? Dit lyk lekker, kom ons kyk of hy lekker proe. Daar gaan nou. Ja nie, dis hier. Die proef is in die pasta. Lekker romerig. Pasta is al dente. Kaasworst is werk. Niet een keer die ruggie. Genoeg eie. Lekker. Lekker kamp. Kos. Kom eens kyk wat sê die chef. Kom eens bro. Bietjie van alles bykry. Heerlik. Yummy. Maak het julle. Is baie lekker. Sal ek bietjie op met gebeur nie? Ja, jy sal weet. Dit is vir my geweldig. Mama, jy kyk hier. Hi, take 7. Hallo julle. Welkom by Shaal en hallo julle se whisky en witwyn. Dit sal van Lofren se proe wees, maar ons gaan 'n pairing doen.
En as jy hier agter kyk, lyk dit om kompleet asof hierdie 'n Chabin is, soos as jy agter staan, baie uniek. Dit is Fynbos, bokswyn, daar's 'n ander naam vir hom, Chenin Blanc. Dis 'n mooi boks. Dis Jan Pampoen. Daar's Jan Pampoen, ons het hom maar by Pikenierskloof se padstal gekoop. Dan het ons 'n almuntige Buffalo Trace whisky hierso. Ek hou natuurlik nou van whisky en 'n man is van Loofring. Die pairing is baie uniek. Jy kan net spesifieke produkte saam met hierdie whisky geniet. Die ander gaan ons nie oos oopmaak nie, maar kom ek wys vir julle. Net die glasie. Dit is 'n baie spesiale whisky glasie wat ons daar by Pikaniers gekoop het. So wat vat ons saam met hom? Ouma Rooi se koeksusters en dan Mamere se cranberry en roasted almond honey nougat. Daar's hy en daar's die koeksusters. So ons gaan eers die koeksuster doen. Net soos my ma hom kon gebak het, gemaak het. Ouma Rooi, jou koeksuster is reg. Toe, hy is soet. Nou, baie delikaat, ryk hom. Moes jy nie eers die whisky en toe die koeksuster nie maak? Proe hom, en sluk hom. Ja, hy is nie gemaakt vir 'n koeksuster. Kom ons draai die tweede een. Mamere is 'n nougat. Maar ok, doen eers die whisky. Eers die whisky. Ryk hom, twirl hom. Net so op die whisky, ek hou van een ysie saam met hom, niks ander goeders wat ek saam met hom gooi nie. Net soos hy van sy ma afkom. Kom ons doen hierdie nougat. Dit is baie awkward om weet om 'n video te vat terwyl jy eet en drink, want jy sien hoe jy afkou. Jy moet kleiner rappies vat, my man. Kleiner rappies vat. So wat sê die whisky connoisseur saam met die nougat? Ons draai nog eers een hier. Nee, hy gaan nie so lekker af nie. Maar ons weet nie wat saam met Fynbos gaan nie. Dit gaan ek van Mande los later om Fynbos en van Loofring se produkte 'n unieke koningskop wynproe te doen. Hierdie produk is gebring deur hallo julle se whisky en wyn connoisseurs klap.